Ons gaan voort. China is een van Suid-Afrika se belangrikste handelsvennote. Maar vir meer westers gerigte sakeondernemings kan oosterse tale en kulture 'n struikelblok wees. Die nuutste lid van die Kyk Net verslagspan, Ilse Marie Leroux, berig oor 'n ooreenkoms wat hierdie gaping kan verklein. Gegeewe Suid-Afrika se handelsbande met China durf die belangrikheid van mandaryns nie onderskat te word nie. Die studie van die taal vir kulturele en sakedoeleindes vind herhaalwe al meer aanklank by studente aan die Universiteit Stellenbosch. Mandaryns word sedert 2000 by Maties aangebied en die visierektor van strategie, professor Esther Klopper, sê die belangstelling groei elke jaar. Daar is 'n aanvraag en daar is definitief 'n groot area wat dit kan verbeter. Maar een van die aspekte wat ek dink wat ons nie uit die oog uit moet verloor nie, is dat die Confucius Instituut ook mandaryense klasse aanbied by die skole en daarvoor is 'n ongelooflike groot aanbod. Om mandaryns te verstaan kan 'n gesogte vaardigheid wees vir sakelui wat die Chinese mark wil betree. China het 'n jaarlikse groeikoers van 6.8% en beoog om Amerika teen 2020 verby te steek as die wêreld se grootste ekonomie. China se ambassadeur in Suid-Afrika, Lin Songtien, sê om hierdie rede kan Suid-Afrika munt slaan uit 'n goeie verhouding met sy land. We like to work together. We're building a better, beautiful country of China. We are ready to work together with the international community, especially the people, the government in this continent. And South Africa, in my views, must be a leading goose. Lin waarsku egter, dit is belangrik om die oosterse kultuur te verstaan en die voorsitter van Naspers, Koos Becker, kan dit beamoen. Naspers het 'n spesiale projek begin waar volgens die maatskappy 2 ekstra mandaryense dosente van China by Maties sal borg as ook 'n uitruilskema vir studente. Becker sê hy het harde sakelesse geleer oor wat in China werk of nie. Die aanname was ons moet die mense wys hoe om dit te doen. Dis 'n verkeerde aanname. Die beter aanname is kom ons gaan leer hoe om dit te doen by hulle, vanweer ons probeer die smaatste mense in China vind en ons koppel ons aan hulle. En ons ondersteun hulle, gee hulle geld, gee hulle ondersteuning. Laat hulle die besluite maak. Ons volg, jy weet. Ons lei nie, ons volg. Nou jy kom eers tot so 'n nederige besef na jy 'n paar keer verloor het en dat dit ons baie geld gekos. Meer as $100 miljoen verloor voor ons nederig genoeg was om te sê, "Oké, kom ons volg in steede van voort te sê."